Goeiemôre gemeente. Dit is woensdagoggend. Baie welkom by hierdie oggendsessie. Ek gaan vanoggend met u voort oor met die baie mooi en besonderse verhaal van Petrus en Kornelius. Ek hoop jy het ook gister se Bybelstudie sessie geniet, die laaste sessie wat gehandel het oor geestelike groei. Kom ek lees saam met u hier weer uit Handelinge 10. Ek gaan begin by Petrus se belewenis van daardie visioen wat hy gesien het. Hier staan hy het die hemel oop gesien en iets soos 'n groot doek wat aan sy vier punte neergelaat word sien afkom grond toe. Daarin was al die viervoetige en die kruipende diere van die aarde en van al die wilde voëls. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê, kom Petrus, slag en eet. Maar Petrus sê, nooit nie Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Hy hoor die stem toe weer die tweede keer vir hom sê, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit het 3 keer gebeur en daarna is die doek weer in die hemel opgetrek. Terwyl Petrus nog wonder oor die betekenis van die gesig wat hy gesien het, kom die mans wat deur Kornelius gestuur is by die voordeur aan. Hulle was op soek na die huis van Simon en doen toe navraag of Simon, wat ook Petrus genoem word, daar tuis is. Terwyl Petrus nog nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, daar is 3 mans wat jou soek. Kom, gaan onder toe en moenie aarzel om saam met hulle te gaan nie, want ek het hulle gestuur. Weereens die Heilige Gees wat hierby betrokke is. Petrus het onder toe gegaan en van die mans gesê, hier is ek, dis vir my wat julle soek. Waarom is julle hier? Hulle antwoord, kaptein Kornelius, 'n opregte en godvreesende man, vir wie die hele Joodse volk hoë agting het, het 'n openbaring deur 'n heilige engel gekry, dat hy u na sy huis toe moet laat haal om te hoor wat u te sê het. Petrus nooi hulle toe in en gee vir hulle huisvesting. Die volgende dag het hy en 'n paar van die gelowiges in Joppe saam met hulle gegaan en 'n dag later in Caesarea aangekom. Kornelius het hulle al verwag en het sy familie en huisvriende reeds bymekaar geroep. Toe Petrus daar kom, het Kornelius hom tegemoet gegaan en eerbiedig voor hom gekniel. Maar Petrus het hom laat opstaan en sê, staan op, ek is self ook maar net 'n mens. Terwyl Petrus met Kornelius praat, gaan hy die huis binne, waar hy baie mense bymekaar aantref. En hy sê vir hulle, julle weet dat 'n Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan, of by hom in die huis mag kom nie. Maar God het vir my gewys, dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. Daarom het ek sonder om tee te stribbel gekom toe julle my laat haal het. Sê nou vir my, waarom julle my laat haal het? Kornelius antwoord, 4 dae gelede, so teen 3:00 die middag, was ek in my huis besig om te bid. Toe staan daar skielik 'n man met blink klere voor my. En hy sê, Kornelius, God het jou gebed verhoor en gelet op wat jy vir die armes doen. Stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon, wat ook Petrus genoem word, daar haal. Hy is tuis by 'n ander Simon, 'n leerlooier, wat by die see woon. Ek het dadelik mense na u toe gestuur en u was so goed om te kom. Ons is nou almal hier in die teenwoordigheid van God om te hoor wat die Here alles aan u opgedraai het. O, mense, julle sal ons met my saamstem. Dit is darem maar net nie toeval nie, nê? Daar is mos nie 'n ding soos toeval nie. Daarom is dit so besonders dat Petrus, wat op die dakstoep sit en bid, en wat hierdie visioen van die Here ontvang, en die Here wat 3 keer aan hom herhaal en vir hom as konservatiewe Joodse gelowige, dat die Here vir hom sê, jy mag dit wat ek rein ag, mag jy nie as onrein ag nie. En ek dink, geliefdes, daarin steek vandag nog soveel waarheid.
Want kom ons sê dit maar vir mekaar. Ek en jy het ook kategorieë van mense. Ons het selfs kategorieë van gelowiges. Ons dink in terme van binnekring gelowiges. Ons dink in terme van toegewyde gelowiges. Ons dink in terme van halfhartige gelowiges en ons dink in terme van gelowiges wat maar op die rand staan en maar net toe kyk wat alles gebeur. Nou ja, geliefdes, die Here kom en hy sê vir Paulus, wat ek rein gemaak het of rein geag het, mag jy nie as onrein beskou nie. En daarin steek dat dan ook die waarheid, dat ons nooit in ons lewe onderskeid mag maak nie. Ons mag nie onderskeid maak tussen kleure nie, mense met verskillende velkleure of verskillende kulture nie. Ons mag ook nie onderskeid maak tussen verskillende tipe sondaars nie. En daarom in jou en my gemoed is ons ook daaraan skuldig dat ons sekere gelowiges of sekere mense sal wil inreken by die koninkryk van die Here en ander se muur sal wil uitreken by die koninkryk van God. Maar dis nie wat die Here Jesus Christus hier vir ons leer nie. Hy gee die opdrag aan 'n Jood, 'n Joodse gelowige. Hy gee aan hom as onbesnedene die opdrag om Simon te laat roep, om die dominee te laat roep, om die evangelis te laat roep, om 'n apostel te laat roep, om te kom vertel wat hy op die hart het, want ergens het iets gebeur en Kornelius wil weet wat dit is en hy wil hierdie evangelie verstaan. Daar is met ander woorde by Kornelius 'n honger na die suiwer verlossingsverhaal van Jesus Christus. En dan gebeur dit dat as hierdie drie afgevaardigdes by Simon Petrus aankom, dan gee hy vir hom huisvesting. Dit is mos nou mense van 'n ander kultuur en dit daar reeds was 'n oortreding gewees in die Jode se oë. Oor hoe kon hy onbesnede mense huisvesting gee? Hy reis dan saam met hulle vanaf Joppe na Caesarea toe. En jy weet self, geliefdes, daar op Jaffa, vandag se die dorp wat dan vroeër jare Joppe was, se naam is nou Jaffa. Daar is 'n tempel opgerig vir die heilige Petrus en van daaruit is die evangelie deur Jona verkondig en uitgestuur. Ook Petrus wat die evangelie daarvana uitgeneem het na die heidendom toe. En hy reis saam met hulle so wat 50 km tot in Caesarea. Toe in Caesarea kom, toe is daar 'n hele afvaardiging. Hierdie Kornelius het sy hele familie en sekerlik 'n klomp van sy vriende ook genooi omdat hy so versot was op God en omdat hy geweet het hier kom 'n boodskap wat vir almal van betekenis sal wees. En dan vra hy vir Petrus om asseblief vir hom dit te deel wat die Here vir hom op sy hart gelê het. En ons gaan môre na daardie inhoud kyk. Maar geliefdes, dis so treffend dat Kornelius dan ook getuig van hoe dit gebeur het dat Petrus by hom gekom het. U sien ook dat hy geweldige bewondering en agting vir Petrus gehad het. En toe Petrus nog aangekom het na sy huis, het hy voor Petrus neergeval, so amper asof hy vir Petrus wou aanbid. Maar Petrus het vir hom mooi laat verstaan dat hy's maar net 'n mens en hy moenie voor hom kniel nie. En dan is daar hierdie baie mooi woorde as hy dan ook hierdie die gedeelte afsluit en sê ons is nou almal hier in die teenwoordigheid van God om te hoor wat die Here alles aan u opgedra het. Mense, dit is 'n besonderse mens, Kornelius is 'n besonderse mens. 'n Mens met 'n diepgaande en opregte begeerte na God en na die evangelie van die Here Jesus Christus. Petrus, 'n man wat luister na God, as die Here vir hom teen sy opvattinge uiteindelik 'n bietjie buig en vir hom eenvoudig laat besef, dis ek wat hierdie evangelie dra, dis ek wat jou stuur en dis die Gees van die Here wat ook vir hom sê, hierdie manne wat jou kom haal, jy moet saam met hulle gaan. Kom ek bid saam met u en sê sommer net dankie vir die wonderlike manier waarop die Here in die daaglikse lewe elke dag met ons werk. Ek bid saam met u. Here, ons wil u aanbid as God almagtig. As die alwetende, oral teenwoordige God. So ook weet u waar ons op die oomblik is.
Weet U wat deur ons gedagtes gaan? Weet U wat in ons land gebeur? Weet U ook wat tussen ons as gelowiges en in die kerk gebeur? Maar Here, ons weet ook niemand kan die gang van die evangelie stuit nie. Selfs ook nie eens marteling of dood of lyding nie. En daarom wil ons vanoggend vir U baie dankie sê vir hierdie besonderse verhaal van Kornelius en van Petrus. Ag Here, ons is klein en ons is nietig en ons dink baie keer so min van onsself en ons wonder of hierdie tipe dinge ook met ons sal gebeur. Maar Here, ons weet elke dag gebeur dit. Of ons dinge beplan of nie beplan nie, wat ook al oor ons pad kom, is deur U beskik en is deur U beplan. En daarom, Here, wil ons vanoggend ook vir U vra, gee vir ons ook daardie belewenis, gee vir ons ook die insig, maak ons ook sensitief om te sien hoe dat U oor ons lewens beskik. Ja, Here, baie keer verstaan ons nie waarom ons 'n ding moet doen nie, maar U weet hoekom. En op die einde van die dag sit ons met die vreugde in ons hart. So Here, of dit nou is omdat ek die gawe het om finansiële werk te kan doen, of ek die gawe het om bemarkingswerk te kan doen, of ek die gawe het om te kan boer, of die gawe om ouditeurswerk te kan doen, of mediese werk, of watter werk ook al, wil ons bid, gee vir ons die sensitiwiteit om te weet dat wat ek ook al doen, doen ek omdat God daaroor beskik. Here, maak dit vir ons almal 'n wonderlike avontuur, soos in Kornelius se lewe, so ook in Petrus se lewe. Seën ons dan ook tot môreoggend as ons dan gaan kyk wat dit is wat Petrus op die hart gehad het en wat dit is wat hy met daardie gemeente moes deel. Seën ons asseblief in U heilige naam, ook in hierdie veel eisende tyd. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie. Geniet hierdie Woensdag tot eer van sy naam. Totsiens.